Ons thema vandag, vir hierdie tyd van die jaar, is moege ploeg, brand jou ploeg. Ek sit hierdie week, en ek sê vir die Here, ek het so baie gegee, hierdie jaar, dat ek skielik op 'n plek agtergekom het, daar is niks om te gee nie. En my vrou, begin al na my kyk soos 'n man, wat haar nie meer lief het nie. En my wors ontblaf al vir my, as ek by die hek kom. En ek besef, hierdie jaar, het aan ons allemaal gevat. En as ek net denk aan volgende jaar, waar gaan ons al die kracht en die visie kry, wat ons nodig het vir 2019? En ek sê, Vader, praat met my asseblief, hard en dringend. En die Here sê vir my, ek sal met jou dringend praat, jou vrou gaan hard praat met jou. Helen Keller het eendag gesê, life is either a daring adventure or nothing at all. Die lewe is of 'n avontuur, of dis niks nie. En die van die wat die notas het, sal sien ek het vir jou videoclip daar ingesluit, oor die lewe van Helen Keller. Sy is blind en doof gebore, en sy het 'n vol lewe gehad. Kan jy daaraan dink, 'n babiekie kom in die wêreld, hy kan nie sien nie, alles is donker, hy kan nie hoor nie, en hoe kommunikeer jy met so 'n persoon, wat net kan voel, en sy het 'n vol lewe gehad, so vol, dat sy geskiedenis gemaak het. Nou Jesus challenge ons in Johannes 4 vers 12, en hy sê vir ons die volgende, dit verseker ek julle, en die Bybel het ek al geleer, as die Bybel begin met dit verseker ek jou, dan kom haar gewigtes gesaak, hy sê, wie in my glo, sal die dinge wat ek doen, en hy sal nog groter dinge doen, as dit, omdat ek na my Vader in die hemel gaan. En ek lees hy skrif, en ek sê, Vader, is dit moontlik? Is dit moontlik dat 'n mens groter dinge kan doen as Jesus? En hy het nie gesê, ons is groter as hy nie. Hy het gesê, deur hom gaan ons groter dinge doen. Kyk na die ou langs jou en sê, jy lyk vir my 'n bietjie vaal, jy is bedoel vir meer. Ek sien Lizette maak jy sy oë oopie. Sy wil dit nie nou hoor nie. En Lana sê, ja, ek is bedoel van meer, ons gaan even al meer wees as 'n babiekie op pad. Ek en jy is bedoel en gemaak vir soveel meer. Jy sien, ek en jy is nie in die onmiddellike gevaar om ons lewens te verwoes of te verloor nie. Die groter gevaar wat jou en my in die oë staar, is om ons lewens te mors. 'N lewe gaan so verby. Ek praat nie week met, laas week met Tokkie en Phoebe, en haar pa lê in die hospitaal in kanker, en hy sê, ek wil nog net een keer see toe gaan. En hulle vat om see toe vir 'n laaste keer. En daai heel week, dink ek aan hom, by die see, hoe moet dit voel, om vir die laaste keer see toe te gaan. En ek denk aan my eie pa al paar jaar terug, het ons om see toe gevat, en toe sê, dis die laaste keer wat ek gaan. En ek besef die lewe is om, en ons mors die lewe voor ons agtergekom het, dis verby. Partykeer raak ons so vas in ons wegspringblokke. Ons kry daai nuwe idee, en dan voel ons of niks met daai idee gebeur nie. Asof ons nie kan koers kry nie, asof ons nie 'n sukses daarvan kan maak nie, as ons terugkyk na die jaar wat verby is, en al so baie dinge, wat ons nog wou gedoen het. Ek onthou, toe ek net so mannetjie was, van so 23, 24, toe sê ek vir my vrou, ek gaan jou nog wys kykie, ek gaan eendag 'n rok maak. En ek het nog nie daarby uitgekom nie. Intussen het sy haar masjien gebreek, en dis nie my skuld nie. Maar ek besef hierdie week, ek moet nog 'n rok maak, voor ek see toe gaan vir oulaas. Daar is 'n Nederlandse synoniem, en die synoniem vir normaal is die woordjie gangbaar.
gangbaar. Dit betekent iets wat so baie voorkom, dat het die norm geword het. Ons sê in Agape, is het gangbaar om met die denim te preek? Is dit die beste? Nee, het is gangbaar. Dit betekent iets wat so algemeen geraak, dat ons nie meer daarbij deur beïndruk word nie, dit motiveer ons nie, dit daag ons nie meer uit nie. En Stefan, my vraag vir jou vandag, voor al die mense, is jou lewe gangbaar? Jaco, jy sit my so en kyk as jy aan die gang is. Is jou lewe gangbaar? Is jou lewe maar oké? Okay? Want jy sien, instinktief weet elkeen van ons, ons is vir meer bedoel. Ons weet elkeen, die vraag, dan moet meer wees, spook elke dag by ons. Iemand het eendag gesê, gefokuste brein is een gelukkige brein. En Willie van Jaarsveld sê nou die dag vir my, die kortste pad na fokus is uitdagings. Een brein wat uitgedaag word, is een brein wat lekker lewe. Het jylle geweet dat om normaal te wees, het een groot prijs. Toe ek vir Hasie gesteel het voor een klomp ander manne sy neese weg op Bybelskool, toe kom een van die manne na toe en hy bring eers vir blomme en toe sê hy vir Hasie, George is nie normaal nie. Toe sê sy vir my, ek weet, dis die hele punt. Jy is normaal. Amper sê ek sy naam. Hy is nog in ons midde. Maar hy is hier vandag in die kerkie. Meneer rondkijkie. Een lewe sonder uitdagings kos ons. Een lewe wat nie elke dag uitgedaag word nie, kos ons. En dit veroorzaak een hart wat verlep. Een hart wat net sê, het is oké, okay, het is gangbaar. Dit kos ons drome wat sterf. En die slegste emosie wat daar is, spyt. Is een van die emoties wat jou nie sommer los nie. Jy ervaar die bitter van geleenthede wat gekom het en gegaan het. Dis wat gangbaar en normaal aan jou doen. Maar daar is een weg wat werk. Daar is een focus wat Vader God vir jou en my vandag gaan gee. Wat jou gaan losmaak. En jy sal nooit weer normaal wees nie. Sê vir die ou langs jou, na vandag is ek abnormaal. In die lewe is daar drie groepe mense. Die eerste groep sê, ons noem hulle die ouens van goed genoeg. Dit wat ek gedoen het, was goed genoeg. En is een lewe wat gekenmerk word deur die gangbare en deur die normale. Lekker vastgevang in een geestelike rat en verstrik in die geveg vir oorlewing. Dis die ouwens wat spook en spartel, sonder sukses vir een beter môre. Hulle is besig die heel dag, maar hulle bereik jy baie nie. Het jy al achtergekom as die gangbare mense wat die hele tyd vir jou sê, hoe ek is so besig? Tweede spesie wat jy kry, is die ouwens wat, ons noem hulle die ouwens van grootheid. Dis ouwens wat die hele tyd vir jou sê, ek het 'n droom. Is die ouwens wat die onrealistische aspirasies het, wat net 'n droom bly. En ons noem hulle die dromers in ons midde. En hulle is altyd met 'n nuwe idee en 'n plan by jou. Maar hulle is altyd platsak. Want dis die vorige plan wat hulle platsak gemaak het. Maar dan kry jy 'n derde spesie mense. En dis ouwens soos ek en jy. Dis die ouwens wat ons noem groter. Hulle besef dat die Here deur hulle baie meer kan doen as waar hulle is. Hulle leef in 'n wêreld waar onmoontlikheid en onmoontlikhede en die beloftes van die Here nie saam kan bestaan nie. Dis die mense vir wie niks onmoontlik is nie. En hulle verstaan dat om die onmoontlike te doen, is hulle geboortereg. Dis daai manne en vroue. As die ANC sê, ons gaan die grond terugvat, dan koop hulle die grond.
Dis daai ouens. Ek onthou toe ek in die weermag was in Angola, toe die oorlog op sy velste was, toe maak Coke, die grootste Coke-fabriek suid van die Ewenaar in Luanda oop. Dis daai manne en vroue wat weet, ek is vir meer geroep. Dis die ouens wat ons helde is. Dis daai ou, jy wens jy was soos hy. Jy wens jy het net verstaan wat hy verstaan. En dis as 'n Vader God se krag, soos 'n pyp deur hom vloei. Al waar hy sy hande aanvat, verander in iets goed. En die vraag wat in die oë nou na my kyk, is wat moet ek doen om daar te kom? Hoe raak ek uit die rat uit los? Alles in die lewe begin met 'n besef en 'n besluit. En jy en ek het dalk vandag nodig om te weet dat jy is groter as die etikette wat om jou nek gehang is in jou kinderjare. Jy is groter as dit. Jy moet weet dat jy groter is as die siniese opmerking van jou vriende as jy 'n nuwe ding wil doen. Jy moet weet jy is sterker as enige skande wat soos 'n meelsteen om jou nek hang en jou aftrek. Jy moet weet dat jy is groot genoeg om enige man of vrou vir die Here te wen. In jou is meer as die helde en die sorge van die lewe. Daar's meer in jou as hierdie stoei geveg tot oorlewing. In Christus is jy groter as enige misbruik. Jy's groter as die gedaantes van al daai verkoeste geleenthede wat by jou spook. Jy's groter as jou eie drome en jy's ook groter as jou grootste oomblik. Is vandag dalk die dag wat die Here vir jou nuwe selfvertroue wil gee en waar hy vir jou die volgende stap wil wys? En vandag se woord gaan so werk. Baie, baie slegte nuus vir langs aan mekaar en 'n oplossing in een sin. So luister vir daai sin. Want jy sien, die visie wat Vader God vir jou en my het, staan nie op 'n plan of 'n formule of 'n metode nie. Dit staan geplant in 'n belofte wat van hom afkom. En in jou hart weet jy, daai belofte woon daar. In jou hart weet jy, ek het nog nooit tot my volle potensiaal in sy belofte ingegroei nie. In jou hart weet jy, daar's iets wat my weghou. Daar's 'n man in die Bybel wat my beïndruk en min mense beïndruk my, want ek is nie normaal nie. Sy naam is Elisa. Die Bybel sê, hy gaan 2 keer soveel wonderwerke doen soos Elia. Op 'n stadium is Elisa dood. Sy benere lê in 'n grot. Daar vind een of ander geveg plaas, hulle gooi 'n dooie ou bo op Elisa se bene. En toe hy op daai geraamte val, toe spring hy op en hy's lewendig. Daar was soveel krag in sy lewe, dat selfs sy dooie bene het lewe gebring. Het my baie laat dink aan die ouens in die begrafplase wat so 2-2 op mekaar begrawe word. Dan wonder ek hoekom staan die boonste ene nie op nie. Want in ons is 'n krag wat groter as ons is. En moet jy en jou vrou nou nie hierso aan die bank besluit wie eerste gaan wees en wie tweede. Jy sien, wanneer ons Elisa die eerste keer in die Bybel sien, is daar niks wow nie. Ons sien hom eintlik in 'n laagtepunt in sy lewe. Lees saam my 1 Konings 19 vers 19. En nadat hy daarvan af weggegaan het, dis nou Elia, kry hy vir Elisa, seun van Safat, en hy's besig om te ploeg met 12 spanne van 2. Dit beteken 'n ploeg met 'n turbo. Daar's 24 osse voor hy ploeg gewees. Terwyl hy by die agterste span geloop het. Nou wanneer jy en ek heeldag ploeg, dan ruik, smaak en voel die lewe elke dag dieselfde. Jy kyk elke dag in 'n sitvlak vas. En daaroor gaan ek niks sê nie. Elke dag proe jy die stof en die mis van hierdie osse tussen jou tande. En 'n dodelike roetine is soos 'n lywag vir jou wat elke dag by jou is.
elke dag lyk dieselfde. Ek het nie baie vrese in my lewe nie, maar ek het een. Die woord wat ek vir my ouers die meeste gesê het as kind, is pa of ma, ek is verveeld. Daar is my geen groter pyn as die pyn van verveling nie. Daar is my geen ding erger as vandag en morgen en gister dieselfde lyk nie. En dis die plek waar ons vir Elisa kry. Sy lewe was eentonig en sonder kleer gewees. Hier's van ons wat hier so sit en weet, dis waar ons is. Hier's van ons wat in hierdie gebou sit en weet, ons verhouding met die Vader is daar. Op die plek van eentonigheid. Ons oorleef, ons gaan hemel toe. Maar ons gaan net, ons kon nie besluit of het Moses of Petrus gaan wees wat daar bo staan nie, maar ons gaan net verbykom. En jy weet, jy is daar vanoggend, maar jy weet, jy is gemaakt vir meer. Hoe lyk die DNA van eentonigheid? Jy sien, eentonigheid is so dodelik op so baie areas van jou lewe. Dit wat jy altyd met energie en passie volgemaak het, het skielik plig geraak. En jy loop in jou hart met die dodelike oorgerustheid en jy troos jouself as dinge verkeerd gaan. En hoe meer jy jouself troos, hoe kleiner word die geloof in jou hart. Jy sien as hier agter die osse, met die stof tussen jou tanden, waar jy jou visie verloor. En vir baie van ons was 2018 agter die ploeg. En ons kom nou, en ons is moe geploeg, en sonder visie vir die tyd wat kom. Dis agter die osse, waar jy 'n gebrek van intimiteit ervaar vir die mense waarvoor jy die liefste is. As jy op 'n plek is waar jy keuses moet begin maak om mense lief te kry wat naby aan jou is, as jy agter die osse. Dis daar waar jou visie daarmee heen is. Dis hier waar jou huwelik gevul word met goeie voornemens en verdraagsaamheid in plaas van passie. Dis hier waar ons begin cope met mekaar in plaas van om saam te leef. Hoe weet jy gemeente is hier? Hulle vervolg nie meer die aanbiddingsleier nie. Want hulle soek nie meer vir meer nie. Hulle is happy met hulle pastor, want hulle soek nie meer vir meer nie. Ons as leiers hiervoor het nodig dat julle ouens meer soek. Elke dag. Want dit hou ons uit die wegspringblokke uit. Dus agter die osse, wat jy die vraag vra, wat jy nooit vir iemand sê nie. Wat is verkeerd met my? Elisa kon nie 'n life coach gaan sien nie, want daar was nie een nie. Maar gelukkig is die Here besig om die heel tyd agter ons rug met iemand te praat. En terwyl Elisa geploeg het, het die Here agter sy rug gepraat met Elia. En hy het gesê, Elia, gaan na Elisa toe, dan gooi jy jou mantel, met ander woorde sy nuwe destiny, oor sy skouers. En hoor wat sê hy in vers 16, En jy moet ook vir Jehu, seun van Nimsi, salf tot koning van Israel, en vir Elisa, seun van Safat, moet jy salf tot profeet, om jou op te volg. Wie volg jy op? Hoekom is jy op aarde? Wat is jou plan? Want jy sien na hierdie versie, sou niks ooit weer dieselfde vir Elisa wees nie. En toe hy by Elia kom, ag toe Elia by hom verby loop, gooi Elia sy mantel oor Elisa. En hierdie een versie verander sy lewe. Jy sien die Here se visie begin in ons hart brand, wanneer ons bewus raak van sy teenwoordigheid op ons skouers. Dit is net nie moontlik om hom te voel en nie 'n visie te kry wat brand vir sy plan in jou lewe nie. Ons visie ontkiem, soos wat ons sy teenwoordigheid
verstaan en leer waardeer. In een van die mooiste psalms sê David in Psalm 139 vers 7. En dis die plek waar nieuwe visie geboren wordt. Als jij energie en een plan zoekt voor volgende jaar, ga je dit kry op hierdie plek van Psalm 139. Vers 7 sê, waarheen sou ek gaan om van u gees te ontvlug? Waarheen sou ek vlug om aan u teenwoordigheid te ontkom? Klim ek in die hemel, u is daar. Gaan lê ek in die doderyk, u is ook daar. Vlieg ek naar die ooste, of gaan woon ek in die verre weste, ook daar lê u hand my. Hou u regterhand my vas. En ek wil jou vandag en myself in die oë kyk, en sê, is jy op die plek, waar jy hom sal volg, na groter dinge? Of is jou lewe aanvaarbaar? Is jy okay? Of slaap jy in die kerk? Hoor wat doen Elisa? Jy sien nou wat nou so met die mantel afgeplik het. Jy moet nie jou mantel afplik nie. Ek weet wie was die ou wat geslaap het. Jy sien, hoor wat vers sê, vers 20. En hy het sy osse net so gelos en achter Elia aangehardloop. Nou moet jy weet, hierdie ou se lewe was gebou op die voorspelbare, bekende routine. Hy het homself moeg geploeg elke dag. Maar nadat die mantel op sy skouer val, hardloop hierdie man, wat die meeste keer van sy lewe net geloop het. En dan kom ons by die fanpaard. Hy gaan, en net daar breek hy sy ploeg uit mekaar uit. En hy steek hom aan die brand. En hy slag twee osse. En hy sit hulle bo op hierdie vuur. Ek het eers gedog hy offer hulle, het sien ek het dit sommer vir sy vriende gegee. Is jy gereed om jou ploeg te brand? Hy maak seker, daar is geen geleentheid om terug te gaan na die gewone toe nie. Ek sal nooit weer 'n gewone mens wees nie. En dan sien ons in vers 21, slag hy die osse, hy braai dit en geef sy werkers, en dan sê die Bybel, daarna het hy saam met Elia gegaan. Eers verbrand hy die lewe, of die gereedskap van sy ou lewe. En my vraag is, wat moet jy verbrand? Wat is daar wat jy vandag moet breek en aan die brand steek? Wat ketang jou vas aan die gewone? Wat is die ploeg in jou lewe? Dit kan dinge wees soos 'n huidige werk. Maar moet nou nie môre, ag hier jou werk gaan bedank en sê George het sê ek moet my baas fire nie. Hoor eers of jy in die wil van die Here is in daai werk. As dit moeilik gaan, moet jy dalk daar wees. Dalk is dit 'n passielose aanslag tot jou werk. Dalk het jy net jou passie verloor om te doen wat jy doen. Miskien is jou ploeg net 'n klein selfbeeld. Jy dink dalk net te min van jouself. Of miskien is jou ploeg die foute van jou huweliksmaat, wat jy teen hom of haar gooi. En dan die grootste ploeg van allemaal, daai drang in ons om veilig te lewe. Nou kom ons sluit af. Abraham en Petrus het al twee geloop op die woord van die Here. Maar die Here het twee verskillende dinge gesê vir hierdie twee manne. Vir Abraham sê die Here, gaan na 'n land wat ek jou sal wys. Vir Petrus sê die Here, kom na my toe. Maar al twee moes hulle lewe waag om dit te doen. Want Abraham laat Lot kies, en Lot kies die mooie land. Abraham gaan 'n woestery in, en hy weet glad nie waar sy voorsiening vandaan gaan kom nie. Petrus moet oor die kant van die boot klim en sy lewe waag. En van die van julle wat jonger is, daar was geen YouTube waar Petrus kon gaan YouTube, hoe moet ek op die water loopie? Hy moes net uitklim en het gaan doen. Deesdae sien ek ons maak nie eens meer koffies onder YouTube nie.
Misschien roep die Heere jou naar hierdie nieuwe plek in jou leven met één enkele woord. En jy doen het nie, want jy soek een hoofstuk. Misschien bid jy oor jou huwelik. En jy sê, Vader, wat moet ek doen? Geef my plan. En die Heere geef jou één woord met drie kolletjies. Bly. En dis al wat jy het. Bly in jou geloof. Misschien bid jy oor jou finansies en jy sê vir die Heere, gee my 'n plan. En dan sê die Heere, ek sal voorsien. En dis al wat jy het. Daar's 'n hoe, daar's 'n DNA in die manne en die vrouwe wat voorloop saam die Heere, wat ons allemaal kan kry. Hulle verstaan, daar's altyd 'n prys vir die volgende plek. Jy gaan 'n prys betaal as jy die Heere wil vertrou vir meer. Jy sal 'n offer moet bring. Jy en ek kan nie vandag gaan na die volgende plek in 2019 sonder dat ons die prys gaan betaal in 2018 nie. As jy dink, jy gaan dan as jy 'n dromer. Wat moet ek offer? Miskien moet jy gaan kyk watter simbole hou jou vas aan die huidige normaal wat jy is. Wat hou jou normaal? Wat 'n gewoonte is? Hou jy waar jy is? Miskien moet jy gaan kyk wat 'n vriendskappe is die struik in jou lewe. Daar is dalk 'n paar pelle vir wie jy moet sê kubai vandag. Is dalk iemand wat verlief is op iemand anders en jy moet dalk sê cheers. Want dis die persoon wat jou gaan terughou. Jy sien, geleenthede kos 'n prys. 'N geweldige prys. Geen geleentheid kom vanself nie. En Vader God praat met twee stemme vandag. Vir party van ons sê hy gaan. En dan sê ander vir wie hy sê kom. Dis mense in hierdie gebou wat nog nooit gekom het nie. Jy het dalk iewers die Here aangeneem, maar jy het nie gekom nie. Daar is 'n verskil tussen aanneem en kom. Ek kan sê, ek ken vir my release, sy is my vrek oulik. Of ek kan sê, o girl, kom. Dis paar van julle wat nog gemaklik kan. Jy het nog nooit in jou vrou se oor gevat nie. Tokkie sê nie. Nou hoor mooi. Vandag het jy die Here aangeneem of het jy gekom? Want kom is baie meer as aanneem. Kom praat van intimiteit. Kom praat van ek gee myself vir daai verhouding. Kom praat van ek sê op so 'n manier ja dat ek die ploeg in die osse brand, wat my kan laat teruggaan. Jy dalk, die Here aangeneem, nog nooit die drankkabinet in die see gaan gooi nie. En moet hom nou nie leeg drink op pad see toe. So by the way, jy sê dalk vir jou vrou kom en dan sal ons 'n liedjie wat sê kyk jy my oor my skouer as jy my soen, dan loer jy oor haar skouer. En dis nie die rugby score wat jy probeer raak sien nie. Die Here sê kom. En wanneer hy sê kom, dan bedoel hy Christus het gekom toe hy sy lewe gegee het. Kom met dieselfde passie. Dalk sê die Here vandag vir jou gaan. En in al twee gevalle het ek en jy nodig om die ploeg te gaan brand. En ons gaan in die res van hierdie reeks oor visie, gaan ons mekaar stap vir stap vat in hierdie pad waar ons gaan ontdek, voor 2019 op ons val, die volgende 4 Sondae. Hoe gaan ek? En hoe kom ek? Maar jy kan nooit gaan voor jy nie eers gekom het nie. Kom ons sluit ons oë. Vader, as ons na u toe kom,
dan weet ons elkeen, dan moet meer wees. Vader, ons weet elkeen, daar is meer. En ons weet, U sê, kom. En as jy in hierdie gebouw sit vandag, en jy het nog nooit gekom nie, vat een paar oomblikke en sê vir die Here, ek kom. Met alles wat ek het, kom ek. En sê, Vader, wys vir my, wat ploeg en os moet ek gaan verbrand, om te kan kom. As jy in hierdie gebouw sit, en jy hoor gaan, dan mee sê, Vader, wat hou my terug, om te gaan? Ek glo die Here wil elkeen van julle seën vandag vir 2019 met 'n hart wat die jaar sal wen. Jy sal nooit weer in jou lewe 'n jaar uitgaan en sê ek is moeg geploeg nie. Jy gaan sê staan een kant Kersvader dat ek kan verbyploeg na volgende jaar toe.